Hallo julle, Divan Bason hierso en ekskuus, vandag wil ek net 'n bietjie met julle gesels oor ietsie wat die Here baie erg op my hart gelê het. En dis my eerste keer wat ek 'n video doen en ek het die Here gevra oor dit en ek dink vandag het hy my net gewys en gesê, like, yes, doen dit. So ek het vandag gery, ek was by die werk. En het gery, ek kon nie onthou waarheen nie. En ek het op die radio, ek het praise and worship musiek aangesit en net begin saam sing en ek het in daai tyd ek het regtig die teenwoordigheid van God gevoel. En iewes skielik is soos 'n revelation wat die Here my gee en hy wys vir my die belangrikheid van 'n man. En hy wys vir my hoe die duiwel kom en hoe die duiwel steel by die man. So die Bybel leer vir ons dat die orde van God in 'n familie is God, die man, vrou en dan kinders. En dit is soos 'n bom wat afgaan hier binne my. En die Here wys my net dat die man is die hoof van die gesin en die man het sy autoriteit deur God. En die man se autoriteit is oor sy familie. En dit is soos by my, hoe slinks en hoe skelm is die duiwel nie. Die duiwel kom, hy kom om te steel, hy kom om te roof, hy kom om dood te maak. En hoe kom hy nie by die man? En hoe baie steel hy nie by die man nie? En hoe baie leuns kom vertel hy nie vir mans nie? 'n Man het emosies, dit is een van daai dinge, maar ons is so min om regtig ons emosies te wys, né? So ons sal nie huil nie, ons wil nie gesien word dat ons huil vir iemand nie. Ons is baie vinnig om te wys ons kwaad is. Dis 'n ding. Maar wanneer dit kom by die regtig diepe ware emosies, dit is waar die duiwel ons kry. Dan kom lieg die duiwel vir ons om vir ons te vertel, jy is nie goed genoeg nie. Die kar wat jy ry is nie kwaai genoeg nie. Jy sien die man, yes, die man uit 'n nuwe bakkie en is net te pragtig. En hy het die huis en daai huis en wat ook al die aardse dinge mag wees. En dan kom Satan en sê, tik vir ons aan die skouer en sê, hey, kyk daai man, hey, jy het dit nie, wie's jy? Jy's 'n niks. Maar mans, vandag wil ek vir julle sê, dis tyd dat ons opstaan. Dis tyd dat ons ophou die leuns glo van die duiwel. Want die duiwel kom net om ons seer te maak. Die duiwel kom om families te verwoes. En as ons as mans nie in autoriteit staan in God se woord nie, as ons nie gevul is deur die Heilige Gees nie, dan kan ons net sowel vir die duiwel sê, luister duiwel, hier's my vrou, hier's my kinders, maak met hulle wat jy wil, so be it. Want ons as mans is eintlik te slap om op te staan in God se woord. Ons is eintlik baie vinnig om, wanneer iets nie lekker is, om iets nie reg is nie, dit in ons eie te wil doen, deur ons eie krag en mag en wat ook al te doen. Want ons is mos nou die man. Ons is die broodwinner. Ons moet mos jaag vir geld, ons moet jaag vir beter dinge. Manne, dis nie waaroor dit gaan nie. Ek was self so. Ek is seker maar nog self ook so. Maar regtig waar, die Here wys my net dat, en is 'n belangrikheid. Dit is so belangrik. Die duiwel is so slinks. Die duiwel, hy kan net vir jou iets verkeerd sê. Hy weet presies waar jou swakpunte lê. En dan gebruik Satan dit teen ons. Maar as ons regtig waar onsself neerlê voor die voete van Jesus en ons vra vir Jesus, luister hier, Here, ek is moeg. Ek is moeg om minder te voel. Ek is moeg om gebroken te voel. Ek is moeg om wat ook al. En net kom in die Heilige Gees ons lewens oorvat en ons in autoriteit staan in God se woord oor ons familie, dan gaan Satan nie 'n plek kry nie.
dan beloof ek vir jou, hierdie statistieke van divorce en wat ook al, en die statistieke van jou kinders wat dit en dat, gaan tot einde kom. Want as jy as man autoriteit het, oor jou gesin, oor jou man, wat God jou gemaak het, en wie jy in God is, jou identiteit in God, dan sal daai statistieke nie meer bestaan nie. Dan sal jou huishouding reg wees. Dan sal jou vrou jou dien, soos 'n vrou 'n man moet dien. Jou kind sal gehoorsaam wees. Want jy as man vat autoriteit in jou huis. Jy vat nie net autoriteit om jou stem dik te maak en jy is die ou nie. Die Bybel sê, jy moet jouself minder maak, sodat God meer kan word. Daar's soveel wat ek sien, waar die vrou die hoof van die geestelike dra van 'n gesin is. En dis nie God se orde nie. God se orde is God, man, vrou, kinders. En ons is veronderstel om te dra. Dis hoekom die man se skouers lekker breed is, want ons is veronderstel om dit te kan dra. En tog ook nie dit kan dra nie. Want ons moet hulle dra, en wie dra ons? God dra ons. So maklik soos dit. Al God die van jou skouers af, easy peasy lemon squeezy. So mans, asseblief, ek wil nie die erns in die saak vir julle net noem dat kom in orde, vat jou Bybel, lees jou Bybel, bid, vra die Here vir insig, en ek kan vir jou beloof, maar al het jy 'n goeie verhouding, al het jy 'n goeie huishouding, of nie 'n goeie huishouding, dit geld vir een en elkeen, want net so vinnig kan die duiwel inkom. Onthou, die duiwel val aan die wat 'n threat is. So, en soos ek ry, en ek kry die revelation oor hoe belangrik is 'n man se rol in die huishouding, kry ek die gevoel in my, en ek begin snot en trane huil. Mense, ek is besig om te ry, en ek weet jy as jy al gery het en gehuil het nie, jou oor raak so toe, en jou oor raak vol trane, en jy kan nie sien nie, so, en probeer jy so, want jy is bang, iemand sien jou, en ek huil, ek huil snot en trane, want God het my laat voel, hoe voel dit, vir hom, omdat ons as mans, so slap is, dat ons nie kan opstaan vir hom nie. Dat ons nie kan net opstaan in die woord van God en ons autoriteit vat wat hy vir ons gegee het nie. So, ek wil vir julle bid, ek wil vir een en elkeen vir julle bid, en vrouens, dis vir julle ook. Moenie ophou, as jy die gesag is wat, die dra, as jy die gesag is wat, die geestelikheid dra, wat bid en my jou man doen nie, moet nie ophou vir jou man bid nie, asseblief. Maar onthou, jou man is veronderstel om jou autoriteit te wees. So bid spesifiek, en ek gaan nou bid vir ons, en ek gaan bid vir die mans, om spesifiek, dat hulle sal agterkom, dat die Here hulle net so kan, sê, hey, kom gou reg man, kyk wat jy moet doen man, kyk die belange daarvan, want anders gaan God anders gaan die duiwel begin steel by jou, en dis wat ek wil hê, toe ek die revelation kry, toe ek van, ek moet vir almal sê, en dis hoekom ek dink ek moet die video gemaak het, so iemand dit moet hoor, al is dit een persoon, en ek vra regtig vir die Here om miracles hierdeur te doen, om mense aan te raak, om regtig sy hart, sy liefde hierdeur te wys, en ek wil net baie graag gou vir ons bid, voordat ek baie sê, so kom ons maak met ons oor toe, liewe Here, almagtige koning Jesus, Abba Vader, die begin en die einde van alles, die koning van die konings, liewe Here, ek kom na u toe vanmôre, en ek wil net u naam loof, ek wil net u naam prys. Here, u is almagtige God, u is groot, u is wonderlik. Liewe Here, dankie vir die revelation wat u vir my gegee het, Vader. Liewe Here, en ek wil vir een en elke man bid vanaand, en ek wil vir u vra om hulle aan te raak.
Liewe Here, raak hulle aan in 'n visie of in 'n droom of deur die woord. Vader, wanneer hulle bid en kom net voor na hulle toe en wys hulle die erns van die saak, Vader. Liewe Here, die Satan kom en hy roof en hy steel by ons en hy laat ons as mans minder voel as wat ons moet wees. Liewe Here, so ek vra nou in die naam van Jesus, dat ons as man sal opstaan vir die woord van God. Dat ons sal opstaan vir wat reg is, Vader. Liewe Here, dat ons ware mans van Christus kan wees. Liewe Here, dat ons autoriteit sal vat, wat U vir ons gegee het. Liewe Here, dat ons daai autoriteit kan vat in ons huishoudings, oor ons vrouens en ons kinders. Liewe Here, oor ons gesinne, Vader, en ek sê vir Satan, geen wapen wat jy oprig, teen enige familie sal slaag nie. Want ek as man wat die autoriteit deur God het, sê vir jou so, jy het nie jou plan van aksie teenoor my kinders, jou plan van aksie teenoor my vrou en my gesin gaan nie slaag nie in die naam van Jesus. Liewe Here, dankie dat ons sal sien, Vader, die goedheid van God. Liewe Here, raak ons aan. Heilige Gees, ek vra U om net rond te beweeg tussen die mans en net vir hulle weer die reassurance gee, Vader, dat hulle is nie niks nie. Jy is nie 'n nul nie, jy is nie minder nie. Dit is die wêreld wat vir ons leer. Dit is Satan wat vir ons leer dat as die een persoon meer geld as ek het, is hy beter as ek, en dit is nie so nie. Liewe Here, maar ek vertrou U dat hier so groot testimonies gaan uitkom, Vader, dat U huwelike gaan regryk, dat U huishoudings gaan regryk in die naam van God, Vader, dat U dit tot eer van U sal doen, Vader. Liewe Here, dat die families, Vader, U sal eer en U sal lof en U sal prys, Vader. Liewe Here, ons dankie vir wie en wat God is. Liewe Here, ons dankie vir alles wat U vir ons doen. Ja, Here. Dankie, Vader. Ek bid in die naam van Jesus Christus. Amen. Mense, baie dankie. Mag julle geseënd wees. Ek is lief vir julle. Jesus is lief vir julle. Bye bye.